Ek weet nie van jou nie, maar wanneer ek gee van myself, my tyd, my geld, my energie, my verhoudings word gebou as gevolg van hierdie goed, is my hart en my verlange vir 2026 spesifiek is dat waarna ek sal groei, waarna ek meer sal kry, dit waar my blessing lê, is vreugde. Ek soek vreugde in 2026. Ek soek vrede in 2026. My vrou is 40 weke swanger en ek weet dat vrede is dalk een wat minder gaan wees. Maar ek vertrou vir vrede, ek vertrou vir nuwe verhoudings. Ons is nog relatief nuut in Nelspruit en ons vertrou die Here vir nuwe verhoudings. En dan dieper geloof. Nou, ek sê nie dis wat jy kry in 2026 nie, ek sê net dis wat ek soek in 2026. Ons hoogste voorbeeld van wat dit beteken om te gee, is Jesus, alles wat hy geteach het, hoe hy geleef het. Ons kan net na hom kyk.